Ik kijk op naar die bergen. Waar vandaan zal mijn hulp komen? Mijn hulp is in die naam van die Heere, wat hemel en aarde gemaakt heeft. Gemeente, genade, barmhartigheid en vrede wordt die geskenk van God die Vader en die Heere Jezus Christus, door die krachtvolle werking van die Heilige Geest. Amen. God het ons met sy seun gevoed, om die seun uit te spreken. Kom ons sing tot lof van die Here en wel uit Psalm 146 vers 1 tot 6. Ek hou u voor vers 6. Hy sal altyd trou ons Here bly. Deur hom sal haar redding kom. Want die goddelose sluit hy en versper sy pad vir hom. Hy sal vir altyd bly regeer. Halleluja, prys die Here. Ons noem die Psalm 146 vers 1 en 6. God gee uitkomst en bevrijding. En toch is ons niet altijd zichtbaar dankbaar voor zijn genade nie. Die woord van God sê, ons het ons leven in kwaadwilligheid en in jaloezie deurgebring. Ons was hatelijk en het mekaar gehaat. Godse wees eis liefde vir van ons. Hoor hoe som Jezus die wet vir ons op in Markus 12 vers 28 tot 34. En toe een van die skrifgeleerdes daar bygekom het, hulle oorrede twis en wist dat hy hulle goed geantwoord het, vraai vir hom, wat is die eerste gebod van allemaal? En Jesus antwoord hom, die eerste van al die gebooie is, hoor Israel die Heere, onze God is die enige Heere. En jy moet die Heere jou God lief hê uit jou hele hart en uit jou hele siel en uit jou hele verstand en uit jou hele kracht. Dit is die eerste gebod, en die tweede hieraan gelijk is dit, jy moet jou naaste lief hê soos jouself. Daar is geen ander gebod groter as die nie. En die skrifgeleerde sê vir hom, goed meester, jy het met waarheid gesê dat God een is, en dat daar geen ander is as hy nie. En om hom te lief te hê, uit die hele hart en uit die hele verstand, en uit die hele siel en uit die hele kracht, en om jou naaste lief te hê soos jouself, is meer as al die brandoffers en die slagoffers. Toe Jesus sien dat hy verstandig geantwoord het, sê hy vir hom, jy is nie ver van die koninkryk van God nie.
Ons het bewus geword van hoe kwaadwillig en hartelijk ons levens is. Laat ons ons skuld bely met die sing van gesang 235 vers 1. Ons noem die gesang 235 vers 1. Voor u wet, Heer, staan ons skuldig. Liefde is die groot gebod en dit wat daarop volg. Gesang 235 vers 1. En sisters, nou dat ons dier ons sang ons kwaadwilligheid teenoor God en ons naaste bely het, verseker die Heere ons van sy genade. In Psalm 103 lees ons, hy sal ons sonde nie bly toereken en nie vir ewig toornig bly nie. Hy handel met ons nie volgens ons sondes nie, vergeld ons nie vir ons ongeregtigheid nie. Want so hoog as by die hemel, tussen die hemel en die aarde is die afstand, so groot is sy liefde vir die wat hom lief het. Laat ons nou ons geloof in die liefdevolle God bely. Ons glo in een God, die almagtige Vader, die skepper van die hemel en die aarde, en van alle sienlike en onsienlike dinge, en in een Heer, Jesus Christus, die enige gebore Seun van God, gebore uit die Vader voor alle tye, God uit God, lig uit lig, waarachtige God uit waarachtige God, verwek, nie gemaak nie, een in wese met die Vader, deur wie alle dinge ontstaan het, wat terwille van ons, die mense, en terwille van ons saligheid neergedaal het uit die hemel, vlees geword het deur die Heilige Gees uit die Maagd Maria, en mens geword het, wat self ons gekruisig is onder Pontius Pilatus, gelei het, en begrawe is, en op die derde dag weer opgestaan het volgens die skrifte, wat opgevaar het na die hemel, en wat sit aan die rechterhand van God die Vader, wat weer sal kom met heerlijkheid om te oordeel, die wat nog lewe, en die wat reeds gesterf het, wie se koningsheerskappy geen einde sal hê nie, en in die Heilige Gees, die Heer en Lewendmaker, wat van die Vader en die Seun uitgaan, wat saam met die Vader en die Seun aanbid, en verheerlik moet word, wat gespreek het deur die heilige profete. Ons glo een heilige algemene kerk, gegrond op die leer van die apostels. Ons bely een doop tot vergifnis van ons sondes. Ons verwag die opstanding van die ontslapenes en die lewe van die toekomstige eeuw. Amen. Dat het ons geloof in God met ons hart en mond bely het, kom ons sing hartelijk saam van gesang 308 vers 1, 3 en 5. Ons noem vir gesang 308 vers 1, 3 en 5. Maak my hart vir u tot troon, neem my lewe, laat het Heer, deur u gees wat in my woon. U gewy wees meer en meer, rig my wil, gevoel en daad, laat my hart gedurig juig, altyd na u wyse raad en dan van dankbaarheid getuig. Ons noem die gesang 308 vers 1, 3 en 5.
Ons skriflesing, broers en susters, kom uit die Ou Testament, Psalm 31. Die opskrif my tye is in u hand. Psalm 31 vir die koorleier, 'n psalm van Dawid. By u Here skuil ek. Laat my tog nie nooit teleurgestel staan nie. Bevry my, want u is getrou. Luister na my, red my tog gou. Wees my 'n rots om na toe te vlug, 'n bergvesting om my te red. Ja, u is my rots en my bergvesting. Ter wille van u naam sal u my voorgaan en my lei. Bevry my uit die vangnet wat hulle vir my gestel het, want u is my toevlug. In u hande gee ek my lewe oor, want Here God, troue God, u het my vrygemaak. Ek haat mense wat waarde heg aan die nikswerd afgode. My vertroue stel ek in die Here. Ek wil jubel en juig oor die troue liefde. U was nie onverskillig teenoor my ellende nie. U het die bedreiging van my lewe raak gesien en my nie aan die mag van die vyand oorgelewe nie. U het my 'n veilige staanplek gegee. Wees my genadig, Here, want ek is in die nood. Van verdriet het my oë swak geword, ja, alles in my. My lewe vergaan en kommer en my jare van swaar kry. Deur my ellende word my krag geknak en teer my liggaam uit. Ek is die spot van al my teestanders, veral van my bure, 'n verskrikking vir al my bekendes. Die wat my op straat sien, vlug vir my. Ek is vergeet soos iemand wat lank al dood is. Ek het geword soos 'n ding wat lê en vergaan. Ek hoor dreigemente van baie, dit dreig van alle kante af. Baie span teen my saam en smee planne om my lewe te neem. Maar ek vertrou op u, Here. Ek sê, u is my God. My tye is in u hand. Red my uit die hande van my vyande en vervolgers. Verskyn tog tot my redding. Red my deur u onfeilbare liefde. Here, laat my nie teleurgestel staan in my verwagting as ek u aanroep nie. Laat die goddelose teleurgestel staan in hulle verwagting. Laat hulle die stilte van die doderyk ingaan. Bring die leenaars tot swye, die wat vol is van hulle self en in hoogmoed en verachting teen die regverdige praat. Hoe groot is u goedheid, dit is altyd daar vir die wat u dien. U bewys dit voor die oë van die mense aan die wat by u skuil. Deur u teenwoordigheid beskerm u hulle teen die samenswering van mense. U steek hulle weg vir die wat vir hulle beskuldig. Aan die Here kom die lof toe, want hy het sy trou op wonderbaarlike wyse aan my betoon, toe ek beleer was. Ek het in my angs gedink, dit is klaar met my. Selfs u het my verwerp. Tog, u het geluister na my gesmeek, toe ek na u roep, om hulp geroep het. Betuig julle liefde vir hom, julle almal wat die guns van die Here geniet. Die Here beskerm die wat aan hom getrou is. Maar die wat teen hom opstandig is, straf hy swaar. Wees te sterk en hou goeie moed, julle almal wat julle vertroue in die Here stel. Tot sover uit die woord van die Here. Gelukkig elkeen wat hoor en glo wanneer God met sy geliefdes praat. Ons gaan nou bidden saam sing, broers en susters, Gesang 267. Al vier verse van hierdie gebed, ons Vader op die hemeltroon,
aan wie ons lof en eer betoon en alles wat daarop volg. Dis 'n taai bestaan wat ons het. Dis 'n harde wêreld waarin ons is. Dis 'n harde wêreld waarin alles lyk asof dit al hoe meer begin druk en ons in 'n rigting stoot. Na die een kant toe lyk dit asof die mense wat hulle self met kriminaliteit en bedrog besig hou, dat hulle floreer, dat het met hulle goed gaan. Dit lyk so al asof die wette net die kriminele beskerm. Ons word vervolg. Dit word geminag. Generaals van die polisie sê, nee, ek weet nie van ietsie soos plaasmoorde nie. Terwyl almal wat op plotte bly en plase bly, by die braaivleisvuur sit met 'n haalgeweer ergens weggesteek of 'n revolver of iets net om darm te kan reageer. En die staal wat ons hekke en deure en vensters
versper is daar vir allemaal om te zien. Je moet maar niet denken dat jy werk gaan kry nie. Ons arme kinders is baie keer gedemotiveerd. Hoekom moet ek leer? Ek gaan ergens kan kom nie, niks kwyt kan kry nie. Maar is vir elkeen van ons persoonlik ook 'n taai lewe met 'n gesondheid wat agteruit gaan, met finansies wat knyp. Ja, mense sou kon sê, dis regtig 'n baie moeilike bestaan wat ons het. En dan is die vraag, hoe hanteer mens dan nou hier die situasie waarin ons is? Die woorde waarmee hier die psalm afsluit, is die antwoord. Wees dus sterk, en hou goeie moed, julle allemaal wat julle vertrouwen in die Here stel. Want sien broers en susters, daar is twee werklikhede. En die een werklikheid is eintlik so half 'n stuk skyn. Want dis wat ons rondom ons sien, wat ons rondom ons ervaar, dit wat rondom ons gebeur. Maar daar is 'n tweede werklikheid. Die werklikheid van God se koninkryk. 'N geskiedenis wat besig is om hom af te speel en anders gaan eindig as wat hierdie geskiedenis hier op aarde hom gaan afspeel. Psalm 31 het eers twee gebede. Afsonderlike gebede, vers 1 tot 9 is 'n eerste gebed. Dan is vers 10 tot 19 weer 'n gebed. Daarna begin daar 'n lofprysing vir die Here. Die een wat bid is eers net 'n enkeling en daarna is dit 'n enkeling namens 'n gemeenskap. En elke keer word dan die werklikheid, die skynwerklikheid van hierdie wêreld afgespeel teenoor die werklikheid van God se sorg en troue liefde. Dit begin met die pleidooi, by U Here skuil ek, laat my tog nooit teleurgestel staan nie. Maar broers en susters, om dit werklik te kan verstaan, moet jy weet waarvoor jy by die Here kan skuil. 'N krimineel gaan nie en kruip weg in die polisiestasie om beskerm te word teen vervolging nie. Skelm gaan kruip tussen die rowers weg om vervolging vry te spring. Om by die Here te skuil en nie teleurgestel te wees nie, beteken dat dit is waar jy wil wees en dis waar jy dan hoort. Dan begin hy met vrae of dat die Here hom sal beskerm, want die Here is getrou. Die Here is vir hom 'n rots, 'n bergvesting. En in poëtiese taal vertel hy dat die Here vir hom hierdie anker in sy bestaan is. En hy sê dat die Here hom ook beskerm. Hierdie eerste gebed is 'n gebed waarin hy baie duidelik sê, God is die een op wie hy vertrou. En as daar nou een man is wat kan verstaan waaroor dit gaan, dan was dit Dawid gewees. Dawid wat teen die wilde diere, die kudde wat aan hom toevertrou is, beskerm het. Dawid wat voor Goliat gaan staan het en die verslaan het, wat die vyande van Israel verslaan het, maar self ook moes vlug van Saul. In spelonke moes wegkruip, sodat koning Saul hom nie doodmaak nie. Hy het
verstaan van vlug, hy het verstaan van bedreigingen van buiten. Ja, hy moes van sy eie seun vlug. So David het verstaan van gevare. Daarom is dit vir hom goed en belangrijk om sy leven aan die Here oor te kan gee. U het my vrygemaak, sê hy in vers 6. Broers en susters, ons moet onmiddellik die Nuwe Testament bybring en verstaan dat hierdie psalm in die Nuwe Testament werklikheid een baie groter betekenis gekry het as wat dit toe kon aan mense oordra. Want om nou met jou leven na die Here toe te gaan en jou leven aan die Here oor te gee, is om jou leven te gee aan die een wat jou leven gered het. Anders gestel, in Christus het ons nou die ewigheid as vooruitsig. Ons kan uitsien na 'n tyd waar daar nie meer tyd gaan wees nie, 'n plek waar alles wonderlik gaan wees en waar allemaal en alles veilig gaan wees in Godse sorg, in Godse trouwe hande. Dit is nie altyd ewe sigbaar nie. Dit is nie altyd ewe opmerklik nie. Maar Jesus Christus het ons lewens gered, dat Paulus in Romeine 8 kan sê, wat kan ons van die liefde van God skei? En dan noem hy een lys en onder andere op daar die lys is selfs dood. Om by die Here te skuil is om ewig by die Here te kan skuil. Die skuiling by die Here kan nie deur 'n aardbewing vernietig word nie, kan nie deur 'n skare ontevrede mense afgebrand word nie, kan nie vernietig word of bedreig word nie. En as jou lewe by die Here is, is jy veilig. Selfs wanneer die rowers toeslaan, selfs wanneer die dokter oor die tafel sê kanker of een of ander siekte. David sê dan dat hy haat mense wat waarde heg aan niks werd afgode. Vers 7. My vertroue stel ek in die Here. Die Hebreëus hier is eintlik baie duidelik. Dit vertel ietsie. Dit is veelzeggend. Wat dit praat van hierdie niks werd nullighede of leeghede. Met ander woorde, twee keer word daar gesê hierdie niks nikse. Dit word vertaal met niks werd afgode, maar is niks nikse. Dit is 'n lugleegte, daar is niks daar nie. En dit is niks seggend en is van geen waarde nie. Daarom moet mens gaan kyk na wat is hierdie niks niks, wat is hierdie niks werd lugleegte. En daar is so baie wat in hierdie wêreld voorgehou word as hierdie niks werd lugleegtes, van medisyne of tegnieke of tegnologie, geld of beleggings, wapens of mag. Want op die ouwe einde is dit niks en niks werd. Kom daar niks van en gaan dit tot niet. Dis met goeie rede dat prediker na al die dinge kyk en sê dit alles kom tot niks, want dit is precies dit. Dit kom tot niks. Natuurlik beteken dit dat selfs die grootste bedreiging tot niks kom. Dit klink so half ironies. Ons het half 'n ongemak daarmee. Want ons het allemaal 'n geliefde wat afgesterf het weens ouderdom.
want ouderdom komt tot het einde, weens kanker of een of ander ziekte. Ons weet van mensen wat vermoor is, wat verongeluk het, ons het familie wat in een motorongeluk afgesterf het. Maar in 1 Korintiërs 15 sê Paulus mos, ja selfs die dood komt tot een einde. So selfs die dood is een niks niks, want dit gaan tot een einde kom. Wat een voorrecht om as David, koning David, profeties te kan praat oor dit wat op die ou einde gaan gebeur. Ja, ons loop ons vast tegen die dood hier, maar dit bly oorverblinderij, want dood gaan tot een einde kom. Soos ook honger, soos ook geweld, nie eens die bewind, en selfs een skrikbewind van owerhede, bly vir ewig nie. Nie eens die gewelddadige betogings en brandstichterij en aanvallen van opgesweepte skares bly vir ewig nie. Aan die ander kant, een mooie huis, baie geld, goeie gezondheid, dit alles kom ook tot die einde. Daarom is al hierdie dinge niks niks, niks zeggende lichtleegtes. Maar wat belangrijk is, is dat God getrouw is. God gee ons een veilige staanplek. In sy tweede gebed in Psalm 31 gaan David dan en vra vir genade. En dan kyk hy een bykie na sy eie lewe ook op een ander manier en hy sê, daar is kommer, daar is zwaar kry, kracht wat geknag word, sy lichaam wat uitteer. En dan sê hy ietsie wat filosofe vandag baie oor praat, hy sê, ek het geword soos een ding wat lê en vergaan. Die filosofe praat van die verdingliking van die mens. Een mens word een ding. Ons doen het aan mekaar. Ons behandel mekaar baie keer ook as dinge. As een bron van inkomste. Of as een bron van vreugde. Of as een teken van woede. Of een teken van ons barmhartigheid. Maar al hierdie maak ons nie van daar die ander een een mens nie. Ons maak het iemand wat ons kan laat beter voel. Ja, die verdingliking van die mens is ongelukkig een van die groot siektes van die moderne era. David het het toe al ervaar. En ons weet allemaal wat jy doen as jy op straat stap en daar lê 'n kat wat 3 dae gelede raak gery is. Jy loop maar 'n wye draai, want het lyk nie mooi nie en het ruik ook nie baie aangenaam nie, so jy gee maar pad. Maar is dit nie hoe ons partykeer voel oor die mense rondom ons en hulle hantering van ons nie? Is dit nie so dat ons ook voel ons word hierdie dinge? Mense wat weens een of ander ongemak aan hulle kant, een wye draai om ons stap. Ja, ons is sociaal uitgeskuif, dit voel asof ons uitrangeer is. Die dreigemente kom van alle kante af. Maar, wat een wonderlike woord, maar. Maar ek vertrou op die Here.
Want weer eens, dis God wat getrouw blijft, dis God wat in sy trouheid ons nooit teleur sal stel nie. David kon maar net profeties dit raak sien. Ons kyk terug na 'n kruis en ons weet ons is gered. Ons het die ewigheid wat vir ons wag. Wat ook al hier op aarde met ons gebeur, dit gebeur hier, maar dit kom tot 'n einde. God het inderdaad, vers 22, aan die Here kom die lof toe, want hy het sy trou op wonderbaarlike wyse aan my betoon, toe ek beleer was. Ek het in my angs gedink, dis klaar met myself, u het my verwerp, toch, u het geluister na my gesmeek, toe ek na u om hulp geroep het. Daardie toch, dit voel asof die Here jou versaak het. Dit voel asof selfs die Here jou nie hoor nie. En toch is die werklikheid anders. Ek het aan die begin gesê, daar is hierdie twee werklikhede. En die een werklikheid is hierdie wêreld en alles wat hier gebeur en dit voel so werklik. En dit dring homself aan ons op, dat ons voel ons word plat gedruk. Maar daar is hierdie ander werklikheid, en dis die eintlike werklikheid van God wat red. God wat ons vashou. God wat inderdaad vir ons sy trou bewys het. 'N trou wat gemaak het dat sy seun aan 'n vloekhout gehang het en gesterf het, sodat ons wel gered mag word. Ja, God se genade was baie duur, is baie duur, dit het sy seun se lewe gekos. Maar dis ook 'n dierbare genade, want dis vir elke een iets wat in ons hart gegiet word. Want ons geniet die guns van die Here. Ons as gelowiges ontvang genade op genade. En daarom, broers en susters, kom ons dan by die slotsin. Wees te sterk en hou goeie moed. Wie moet sterk wees en goeie moed hou? Julle almal wat julle vertroue in die Here stel. Dis ons. Dis toch ons wat ons vertroue in die Here stel. Wees met ander woorde sterk en hou goeie moed. Te midde van die aanslaa, ten spyte van siekte, dood, armoede, al die rampe wat ons tref, ons kan sterk staan te midde van dit. Ons hoef nooit moedeloos te wees nie. God is getrou. En wat ook al in hierdie wêreld gebeur, niks kan ons van die liefde van God verwyder nie. Niks kan keer dat ons na daardie werklikheid van die ewigheid in God se heerlikheid ingaan nie. Geloof is ons waarborg dat ons gered is. Geloof is ons waarborg dat ons God se koninkryk ingaan. Christus is getrou, die Here is getrou. Al lyk dit asof alles hier teen ons is, al wil ons met ons harte probeer sê, die Here het teen ons gedraai. Die waarheid is, God is altyd by jou. God sorg altyd vir jou. Ook wanneer jy op jou sterfbed lê. Ook wanneer jy jou laaste sent ooit kan uitgee. Ook wanneer jy by die oop graf staan. God is die een op wie ons liefde en trou kan uitgiet, want hy is getrou. Niks gaan ons van hom verwyder nie. Wees te sterk en hou goeie moed, sê die Here, Here. Amen. Kom ons bid saam.
trouwe Heere van ons leven, God bij wie ons vrede vindt. Kijk ons naar dit wat rondom ons gebeurt. Dan wil ons bang en beangst en moedeloos vlug. Ons knieën wil knak en ons asem wordt kort. Maar dan onthou ons die trouwe liefde, onthou ons die waarborg wat ons het. En dan staan ons sterk, hou ons vast aan die beloftes, en durf ons alles aan in goeie moed. Heere, verseker hulle wat siek is thuis en in hospitale en in inrichtings van u sorg, van u teenwoordigheid. Wees met hulle, Heere, wat tot die besef gekom het dat die strijd teen watter siekte dit ook al mag wees, verlore is, dat ook daar die siekte en ook die dood tot die einde sal kom. Gee dat ons in goeie moed, Heere, ook sal aanhou bezig wees in hierdie wereld waarin u ons geplaas het, dat ons sal aanhou stry, ook al lyk dit asof alles teen ons is, boal dat ons in geloof sal bly staan. Dankie Heere vir die verhoudings waarin ons kan staan met ons kinders, ons ouers, vriende, familie, grootouers, broers en susters. Ons dankie ook Heere vir die mense wat rondom ons is, ons broers en susters in geloof, saam met wie ons hier instap, saam met wie ons bid, saam met wie ons koffie drink, wat saam met ons ook in hierdie wereld met vreugde die evangelie uitdra. Hou jy hand asseblief, Heere, oor elkeen van hierdie broers en susters van ons. Aan u, Heere, al die lof, tot in alle ewigheid. Amen. Ons sluit af, broers en susters, met Psalm 31, vers 1, 4 en 7. Vers 7, u goedheid, Heere, is oneindig vir hulle wat u dien. Vers 1, 4 en 7, Psalm 31, ten slotte. Thank you.
Ontvang nou die seën van die Here en gaan huis toe in vrede. Die Here sal julle seën en julle beskerm. Die Here sal tot julle redding verskyn en julle genadig wees. Die Here sal julle gebede verhoor en aan julle vrede gee. Amen.